Zet jou skersies aan. Kom sit. Ons is live. Hallo julle. Ons is nog steeds alive na die lockdown. Skersies aan. Hallo julle. Goeiedag. Hier is Janine, vir die van julle die weet nie. En daar is Lady. En daar is Pieter. Pieter kruip weg. Ok. Ons wacht nog so tot 12:30. So julle maar rustig wees. En solank Ek wil net sê, hierdie naanbroodjies as weens die lockdown moes ek self maak. So ek hoop dit gaan 'n sukses wees. Dankie julle. Wat 'n audience. Okay. Man, dit lyk lekker. Okay. Sit sommer vir ons 'n thumbs up as jy nou inskakel, so jy kan net laat weet jy's daar, dan weet ons ook jy's daar. Net gou 'n paar bietjie van al. Well, 6 viewers. Hallo, 7. Dit is 7. Hallo, Dit kom. Dis dan die Clarissa, hulle. Is alles bier? Alles diere. Oh wow. Kijk, dan was die oud. Is dat nou oud? Dat is goed. Mijn voet. Is dat 11 thumbs up? 12, nee mense wat kyk. Mense wat kyk, daar sê hy. Is dan die Clarissa al met ons? Wonder. Wie is almal daar? Wie is al daar? Kan julle lees wie is al daar? As een like. Nee. Wat kry jy dit likes nie. Kan jy nog nie name sien wat daar staan nie? Wat staan daar? Wat kom nie op nie. Jy weet ek weet nie hoe dit werk. Bertus blomme op. Bertus, naand man. Raar. Ja, Bertus is op. Bertus en Delani. Och, Bertus en Delani. Nee. Nee, is Bertus hulle. En Jenny. Sy. Kyk. Lynn kan nie handle dat sy live is nie. Sy kan dit nie handle nie. Julle moet haar vergewe. Ons wonder net of haar boyfriend ook nou ons livestream of nie, want hy het haar 2 weke laas gesien. Sommige net ek kry nou 'n WhatsApp van iemand wat vra oor môre se diens. Ons gaan môre se diens dieselfde manier as die vorige preke uitstuur by die WhatsApp, dan kan julle dit op YouTube kyk. So dit gaan nie gelivestream word nie. Dit is dit gaan sommer maar net aangestuur word met die WhatsApp. Maar daar is 'n diens môre. Julle behoort om so 8:00 te kry as preeknotas ook wat julle kan kyk. En ons gaan ook die nagmaal doen môre. So reël maar vir brood en koeldrank, rooi koeldrank of wyn ook vir môre se diens. Hierdie ek dink is amper half. Hoe laat is dit nou? Ek moet nou nie te vroeg begin nie. My vrou sê altyd ek is te haastig. Dit is nou 18:29. Dis amper 30 en dan gaan ons begin op 30. En hierdie is lekker rooi koeldrank wat Lynn nie aangemaak het. Dis ons favourite nou in lockdown. Ons kan nou begin resepties uitdeel aan die gemeente. Wie's nog daarin? Wie's nog daarin? Is daar nog Marco is ook daar en Andrei. Andrei, yes. Hallo Andrei. Wie's Andrei? Okay. Ek dink ons kan begin. Dis 30. Ons gaan sommer die oë toemaak. Dan begin ons sommer met 'n gebed. Is dit reg so? Here Jesus, wat 'n wonderlike voorreg om sommer om by die tafel te kan sit en te kan weet dat U saam met ons is en vir elke huis wat vanaand gaan inskakel en elke huis wat gaan nagmaal vier. Vader, mag dit 'n belewenis wees. Mag dit iets wees wat ons altyd sal herinner aan U aan die kruis en die opstanding en Here Jesus mag vanaand U verheerlik. Asseblief Vader. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Amen. Sis, wil jy begin iets sê? Ek sê nie. Nee, ek sal sê Jy wil welkom. Sê eers vir almal welkom want ek dink
Dis jou ete eintlik. Ja, baie welkom almal wat ingeskakel het. Dis 'n tradisie by ons huis dat ons die aand voor Paasvrydag hou ons 'n Bybelse ete. So die kinders geniet dit vreeslik want daar's geen messe en virke nie. So baie welkom. Ek wens ek kon julle almal hier om ons tafel gehad het want dit is maar baie alleen net ons vyfies. Maar welkom. Ons hoop julle gaan dit geniet hier saam met ons. Al ons lekker nytjies hier op die tafel wat ons voorberei het. Ja, Pieter het gevra ons moet net die livestream as hy begin eet nie want ons gaan eet met ons hande en dit gaan morsig wees. So ons gaan die livestream eindig voor ons begin eet. So net vinnig, soos Susan gesê, dit is 'n tradisie by ons huis. Ons doen dit elke donderdag aand voor Goeie Vrydag. En die gedagte is Jesus voor sy dood en daai aand voor hy gekruisig is, het die nagmaal ingestel op die Pasga. Dit wil sê die terugkyk na wat gebeur het met Israel die aand voor hulle bevry is uit Egipte, waar God hulle bevry het en dis daai selfde aand waar Jesus dan die nagmaal instel. En dan sê hy 'n interessante ding, hy sê ek stel dit in as herinneringsteken sodat julle kan onthou. So elke keer as julle van hierdie brood eet en die wyn drink, dan dink julle aan my. En so ek gaan sommer vir my familie vra, julle kan dit later vir julle familie vra, wat is dit Niens, nê? Wat jy as jy dink aan donderdag aand en jy dink aan ons nagmaal wat ons elke keer vier, wat is dit wat opkom in jou gedagtes in terme van ook Goeie Vrydag en Jesus se sterwe en opstanding? Ek dink seker wat my kop opkom is familie en vriende. Ons vriende kan nou nie hier wees nie, maar ons nooi elke jaar vriende wat by mekaar kom en net die Here se liefde net weer as 'n gesin aanskou en net hom verheerlik dat hy aan die kruis vir ons kom sterf het en ons het dit glad nie verdien nie. Ja, vir al ons sondes. Ja. Pira? Ek dink dit altyd as 'n feesviering vir om te wys Jesus se liefde God se liefde dat hy Jesus sy enigste seun vir ons gestuur het en om al ons sondes te vergewe vir nou en vir altyd en in die verlede. So ja. Ek dink dit is net 'n lekker tyd waar families kan saamkom en soos by mekaar wees en lekker eet en altyd en dat die Here soos vir ons sondes aan die kruis sterf het, is amazing. Ja, dis amazing. Suus? Ja. Vir my is Paasfees altyd wonderlik om te dink, hier's iemand, Jesus Christus wat my so lief gehad het, wat my nog steeds so lief het, dat hy kom sterf het vir my en dat hy die straf wat ek eintlik moes gevat het hy gevat en ek dink iemand het hy so lief. Dus elke Paasfees is dit net vir my weer so amazing om te dink dat God wat hemel en aarde gemaak het, sy seun gestuur het vir my. En my straf kom daar, en dit is my amazing. Vir my is dit vryheid. As ek dink aan Paasfees, dink ek aan vryheid, dat is vrygekoop is. Daai gedeelte in Kolossense ook wat sê, hy die skuldlas, die skuldbrief teen ons het hy vasgespijker teen die kruis, en so daar's geen meer skuld op ons lewens nie, ons leef as vry mense, en vir my is dit 'n oorweldigende ding, want dit is eintlik lewe in oorvloed. Iemand wat skuld het, en iemand wat 'n skuldlas het, ek weet nie of julle van julle het miskien meer benoudheid nou oor ons skuldlas, ons almal dink ek oor ons skuldlas, maar imagine iemand skryf dit af vir jou vanaand. Imagine iemand sê vir jou skuld is afbetaal, dis verby, jy skuld niks meer nie. Nou as ons dink aan materiële goed, dan laat dit ons opgewonde raak. Ja, verseker. Ja, maar as ons dink aan die geestelike waarheid daarvan, dan is dit net amazing. Dan is dit net amazing om te dink dat Christene die mees vryste mense is wat daar is, want hulle word deur niks teruggehou nie. Hulle kan die verlede hou waar dit hoort en dis agter hulle. Hulle kan vorentoe kyk om God te verheerlik, want hy is sy gees ook in hulle gestort. So dis in 'n netedop vir my ook Paasfees. Wie wat doen ons gewoonlik? Ons lees die verhaal. Nou Susan het vir my gesê, ek kom altyd so, dan kom ek agter die verhaal agterlank en dan skiep ek sekere dele. En ek mag dit nie vanaand nie. So julle gaan saam met ons voor ons die nagmaal gaan instel, gaan ons weer die verhaal net lees. En dit is 'n ongelooflike verhaal en wat ek wil hê julle moet doen vanaand is sommer net as 'n gesin. 'n Verhaal, veral hierdie verhaal, wil ek hê julle moet ingetrek word in hierdie storie in. Dit wil sê dink aan die aand toe Jesus in Getsemane was. Dink aan wat dit was toe
toe sy vriend, die naaste een aan hom, een van sy naaste disippels hom verraai het. Dink aan waarna het hy gedink om te dink, Judas sit ook by die tafel en hy sou Jesus verloor. So kom ons, dankie, moet ek die brand trek? Ek moet seker herken, ek is besig om my oor te, my oor is besig om swakker te word. Alright, hier gaat hy. Ons begin die verhaal by Judas onderneem om Jesus te verraai. Judas Iskariot, wat een van die 12 was, het sy hulp vir die priesterhoofde gaan aanbied om Jesus in die hande te kry. Toe hulle dit hoor, was hulle bly en het hulle beloof om hom daarvoor te betaal. Hy het toe 'n plan gesoek om hom by 'n geskikte geleentheid te verraai. Op die eerste dag van die fees van die ongesuurde brood, die dag waarop die Jode altyd die paaslammers geslag het. Nou hier is gou net vinnig, dis die Pasga. Dit is daai aand net voor hulle uit Egipte uitgelei is. Dis die fees van die ongesuurde brood. Die dag waarop die Jode altyd die paaslammers geslag het, vra Jesus se disippels vir hom: "Waar wil u hê moet ons gaan regmaak vir u om die paasmaaltyd te eet?" Hy stuur toe 2 van sy disippels en sê vir hulle: "Gaan na die stad toe, daar sal 'n man wat 'n kruik water dra julle ontmoet. Gaan saam met hom en waar hy ingaan, moet julle vir die eienaar van die huis sê: Ons leermeester vra, waar is my kamer wat ek die paasmaaltyd saam met my disippels kan eet? Hy sal julle dan 'n groot bovertrek wys wat klaar daarvoor ingerig is. Daar moet julle vir ons die paasmaaltyd voorberei." Die disippels het toe gegaan en in die stad gekom en alles gekry soos hy vir hulle gesê het, en hulle die paasmaaltyd voorberei. Die aand kom Jesus toe met die 12 daaraan. Terwyl hulle sit en eet, sê hy: "Dit verseker ek julle, een van julle sal my verraai, een wat saam met my eet." Hulle was onthuts, hulle was ontstel. Onthuts is 'n kalmwoord daarvoor. Hulle was ontstel en een na die ander het hom gevra: "Dis tog nie ek nie?" Dit is interessant. Ek meen, elke keer as ek dink aan Judas en ek dink aan Petrus ook, dan dink ek, dit is nie ek nie. Verstaan jy? Ons almal sou sê, nee, ek sou dit nie gedoen het nie. En dis presies wat hulle doen. Hy sê te vir hulle: "Dit is die een vir julle 12, die een wat saam met my sy brood in die skottel insteek. Die seun van die mens gaan inderdaad sterwe soos daar oor hom geskrywe staan. Maar wee die man deur wie die seun van die mens verraai word. Dit sou vir daardie man beter gewees het as hy ooit gebore is. Dit sou vir daardie man beter gewees het as hy nooit gebore was nie." Terwyl hulle eet, het Jesus brood geneem en die seun gevra met die woorde daarna het hy die brood gebreek en dit vir hulle gegee met die woorde: "Neem dit is my liggaam." Toe neem hy 'n beker en nadat hy die dankgebed uitgespreek het, gee hy dit vir hulle en hulle het almal daaruit gedrink. Hy sê vir hulle: "Dit is my bloed, die bloed waardeur die verbond beseël word en wat vir baie mense vergiet word. Dit verseker ek julle, ek sal nie weer wyn drink nie, tot op daardie dag, wanneer ek die nuwe wyn in die koninkryk van God sal drink." En dan gaan ek 'n paar verse oorslaan, en ek wil net hierdie een gedeelte weer ook lees van Jesus en Getsemane, wat eintlik hierdie ongelooflike gedeelte is. Ek en my broer praat nou die aand ook weer daaroor, dat God se seun pleit by hom dat hierdie beker verbygaan. Dit is vir my net ongeloof, ek moet sê ongelooflik. Adrian sê altyd ek moet sê gelooflik. Maar dit is vir my absoluut ongelooflik, dat die seun van God by sy Vader pleit, want hy weet wat hierdie beker inhou. Hy weet hy moet die straf vir die sonde van die wêreld op hom neem. Hy weet dit, en hierdie ding, ek dink ons sal ooit begryp wat dit beteken, dat Jesus die wêreld se sonde op hom geneem het nie. Maar kom ons lees gou hierdie gedeelte. Toe kom hulle by die plek met die naam Getsemane. En Jesus sê vir sy disippels: "Sit hier terwyl ek gaan bid." Daarna neem hy vir Petrus, Jakobus en Johannes saam met hom. Hy het ontsteld en beangs geword en vir hulle gesê: "Ek voel doodsbenoud, bly hier en waak." Hy het toe 'n entjie daarvandaan op die grond gaan kniel en gebid, as dit moontlik is, die uur van lyding nie vir hom sou aanbreek nie. Hy het gesê: "Abba Vader, alles is vir u moontlik. Neem hierdie lydingsbeker van my af weg. Moet nogtans nie doen wat ek wil doen nie, maar wat u wil."
dis tog die Christen se respons tot enige iets, is dat in tye van nood, in tye soos hierdie waarin ons sit, waar baie mense benoud is en bekommerd is, dis nie dat ons nie benoud is nie, maar dat ons sê, Here, U kan hierdie lydingsbeker verbygaan, maar nie ons wil nie, U wil nog steeds, U moet nog steeds verheerlik word, maak nie saak wat gebeur nie, en dit is Jesus se gebed. Hy kom toe terug en kry die 3 aan die slaap, vra vir Petrus, Simon, slaap jy? Kon jy nie eens 1 uur lank wakker bly nie? Ons sukkel om wakker te bly. Julle moet waak en bid, sodat julle nie in versoeking kom nie. Die gees is wel gewillig, maar die vlees is swak. Hy het weer gaan bid in dieselfde gebed as voorheen uitgespreek. Hy kom toe terug en kry die 3 weer aan die slaap. Ag nee, hulle is weer aan die slaap. Want hulle was baie vaag. Hulle het nie geweet wat om vir hulle te sê. Hulle het nie geweet wat om vir hom te sê nie. Toe hy die 3de keer terugkom, sê hy vir hulle, slaap en rus julle nou nog. Dit is genoeg, die tyd het gekom. Die seun van die mens word in die hande van die sondaars oorgegee. Staan op, kom ons loop. Kyk, die man wat my verraai is hier naby. Dit bly 'n wonderlike verhaal. Dit bly 'n werklikheid. Dit is hierdie werklikheid dat Christus om hierdie tafel sit. Dit is so werklik soos dit is. Hy sit om jou tafel in hierdie aand. Hy deel die nagmaal saam met ons. Dis hy wat die nagmaal breek. Dis hy wat die brood elke keer breek. Dis hy wat die wyn elke keer uitdeel. Dis hy wat sê, elke keer as jy daarvan eet, elke keer as jy daarvan drink, dan dink jy aan my. Dan dink jy aan my. En dit is die realiteit waarin elke kind van die Here leef. So kom ons vat die brood. Susan het hierdie naanbrood gemaak en dis die lekkerste brood. En hy breek ook lekker. So met die instellingswoorde die aand het Jesus gesê, die brood is die teken van my liggaam. En hy breek dit toe. En hy sê, neem eet. So elkeen gaan eers die brood vashou. En as ons almal dit klaar vasgehou het, dan gaan ons dit almal saam gebruik. Neem eet. Dink daaraan. Dan sê hy hom daar. Dink daaraan dat dit my liggaam is, nie wat vir julle gebreek is. Gebruik dit tot my gedagtenis en weet dat julle sondes volkome versoen is in Christus Jesus. Here Jesus, wat 'n voorreg om vanaand hierdie brood in te neem. En Here, soos dat ons hierdie brood in ons liggame inneem op hierdie stadium, besef ons, Vader, dat U deel is van ons lewens. Dat U so naby is aan ons, nader as ons eie gees in ons is. En Vader, dankie dat U U liggaam gebreek het vir ons, dat U die offer geword het, dat U die offer was en die verbond beseël het deur die eie liggaam te breek. Ons loof en prys daarvoor. Daarna het hy die wyn gevat, die beker gevat. En hy het gesê, hierdie beker is die teken van die bloed, my bloed, wat die beseëling is van die nuwe verbond. Neem, drink en dink daaraan, dat my bloed 'n volkomme versoening is van al julle sondes. Susan sê jy vir ons om net te gebed doen en dankie sê vir die Here. Ag Here Jesus, ons sal U naam kan groot maak en in hierdie aand net vir U spesiaal kom baie dankie sê dat U bloed gevloei het vir elkeen van ons, dat U ons so lief gehad het, dat U elkeen van ons op U naam ken, Here Jesus, en dat soos Fred gesê het, ons kan vry wees, Here Jesus. Ons is vry, ons is nie vasgebind nie, ons is gered en net deur genade, en dit wat U vir ons kom doen, ons mag ons elke dag leef in daardie waarheid, as vry mense, mag ons dit op ons gesigte wys, elke dag, in Jesus naam, amen. Amen. Julle met julle eetes geniet. Pieter, het jy nog iets om te sê? Nee. Niks nie. Julle met julle eetes geniet. Ja, enjoy. En ons gaan nou ons hande
gebruik. Ek weet ons gaan dit sanitize na die tyd, maar ons gaan ons hande gebruik om dit te eet. Julle moet dit saam met julle families geniet en ek wil net sê ons gesin is verskriklik lief vir die Kruispad gemeente. En ons verlang verskriklik na almal. Ja. Ek weet nie. Ons gaan dit nie meer Stuur haartjies nou. Stuur haartjies. Hierdie lockdown is nie lekker nie. Marco, jy kan met die stream end hier, so hoor. Dankie Marco. Dankie Marco. Bye mam. Bye. Okay. Wat van nou? En nog een.